Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordeenkings. Ons is bezig om te kyk na al die redes waarom Jesus aarde toe gekom het. Een van die redes wat nogal baie kontroversieel is en gesprekke uitlok, is wat van die Ou Testament? Nou dat Jesus gekom het, wat nou? Kom ons kyk wat sê Jesus self, Matteus 5:17. Hy sê, julle moenie die rede vir my koms misverstaan nie. Ek het nie gekom om 'n streep deur die wet of die profete te trek nie. Ek het gekom om die ware bedoeling van Godse wet te laat uitkom. Jesus het groot respek natuurlijk vir die Ou Testament gehad. En dit was sy verhouding met God. Dit was van kindsbeens af het hy die boeke geleer, psalms geleer en die Ou Testament geleer. En hy kom en hy sê, moenie dink omdat ek gekom het, die genade gekom het, die liefde gekom het, die vergifnis gekom het, dit is streep deur die Ou Testament trek het. En hy sê inteendeel, ek het kom vervul nummer 1, ek het die ware bedoeling na vore gekom. Godse wil was toch altijd Godse wil. Die 10 gebooie is nog steeds Godse wil. Dit is nog steeds, God wil hê, ons met mekaar lief hê, en God respecteer, en nie haat en moe. So Jesus kom en sê, deur my, kan jy regtig verstaan, wat is die doel van die Ou Testament, en hoe dit jou kan leer, wat baie mense doen, en daarmee gaan ons afsluit is, hulle gebruik Jesus om hulle sonde te regverdig. Sê, ja, maar toe Jesus kom, het hy 'n streep deur die Ou Testament getrek. Toe Jesus kom, het hy ons vryheid gegee, dat ek kan doen wat ek wil, praat hoe ek wil, leef hoe ek wil, want Jesus het gekom. Jesus se eie woorde is. Moenie jou sonde regverdig en my gebruik daarvoor nie. Ek het nie gekom, 'n streep deur die Ou Testament trek nie. Ek het dit kom vervul. Ek het jou kom help, dat jy dit kan leef. So, kom ons sê dankie dat Jesus gekom het, nummer 1, maar ook kom ons leer dat Jesus gekom het om nie 'n streep deur die Ou Testament te trek het. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons dat ons nie Jesus sal misbruik en gebruik vir ons eie sonde en ons eie gewin en ons eie plesier en ons eie swakheid nie. Jesus het nie die Ou Testament streep deur getrek en nou is daar niks meer sondes of iets nie. Jesus wil hê ons moet so leef in liefde, in heiligheid, in regverdigheid. Here, help ons daarmee. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.